Goeiedag en baie welkom bij Mosaïekse Oordenkings. Ek is Audrey Marie van Heerden en ek is van Fontainebleau Gemeenskapskerk. Ons is in lijdenstijd en ons dink oor hierdie woord ontwaak. En in hierdie week het ons al gesels oor hoe ontwaak ons tot onszelf in hierdie diep waarde van geliefdheid as deel van ons identiteit. Jy sien as geliefdheid vir ons een realiteit word en ons wakker word vir hoe hoe God ons sy geliefdes noem, dan word ons ook wakker vir liefde vir onszelf. Wanneer ons Godse liefde ten volle ervaar en aanvaar, dan kan ons ook leren om vir onszelf lief te wees. Jy sien, meeste van ons ken die theorie in ons koppe, waar die persoon vir Jesus gevra het, wat is die grootste gebod, en Jesus dan sê, wees vir God lief en vir ander soos jouself. Selfverwerping is die grootste vijand van ons geestelike lewe. Dis wat Henry Nouwen vir ons geleer het. Jy sien, wanneer Godse liefde vir ons 'n werklikheid raak, dan spoel daar die liefde in hoe ons oor onszelf dink. Wanneer ons vir onszelf lief is, dan kan ons oop wees om ook ten volle vir ander mense lief te wees. Want ons weet, God het ons lief. Het is asof ons liefde ontvang en daar die liefde deel maak van onszelf en dan ook kan weggee. Wat denk jy wanneer jy die woord selfliefde hoor? Ek moet eerlijk wees, vir my dit is een bietjie een negatieve konnektasie partykeer. Want partykeer denk ek maar hoe pas dit nou in met die vers wat sê, God moet meer word en ek moet minder word? En is dit nou competitie en hoe werk die liefde enzovoort? Maar wat vir my help, sin maak daarvan, is wanneer God meer word, beteken dit, God word die middelpunt. Ek is nie meer die middelpunt waar alles draai nie. Maar die liefde is oop, dis vrylik beskikbaar, daar is genoeg liefde om vir myself te hê, om vir God te hê, om vir ander mense te hê. Dit gaan nie oor vertikaal, wie's bo en wie's onder nie, dis meer 'n horisontale konsep. God is die middelpunt en ek is nie die middelpunt nie. Maar selfliefde beteken ook dat ek verstaan wat is my rol om te speel. Partykeer dink ek, ek het soveel werk om te doen en God het my soveel liefde gegee, soveel werk gegee om mee te doen, dat ek bietjie die mekaar raak oor hoe die lewe regtig werk om vir myself te kan lief wees en vir God en vir ander. 'N teksvers wat my keer op keer help hiermee is uit Matteus 11. Kom ons lees. Kom na my toe, almal wat vermoeid en swaar belas is, en ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, omdat ek sagmoedig en nederig van hart is, en julle sal rus vind vir julle gemoed, want my juk is draaglik en my las is lig. Ek hou daarvan hoe dit ook in die message vertaling sê, you learn to live freely and lightly. Wanneer ons met Jesus en met die Vader tyd spandeer en daardie liefde direk ervaar, ervaar ons hierdie live freely and lightly. Klink dit nie so uitnodigend nie? Wat beteken dit om vir myself lief te hê? Dit beteken ek vat die liefde wat God is en dit word ook deel van my identiteit. In my DNA is ek ook 'n persoon van liefde. Jy sien, ons prentjie van onszelf reflekteer baie dikwels ons prentjie van God. Is jou prentjie van God 'n waarlike God van liefde? Dink jy God se liefde kan opraak? God se liefde is 'n skandaal eintlik. Dit is so vrygewig, daar's altyd nog. Dit is oorvloedig, daar is genoeg vir elke liewe mens. En in oorvloed. Partykeer dink ons God se liefde werk soos mense se liefde, dat dit bietjie met voorwaardes kom. Of dit gaan opraak. En daarom werk ons partykeer met onsself ook so. Maar hoe lyk dit wanneer ek waarlik lief is vir myself? Dit beteken ek gun vir myself dit wat ek vir ander mense ook gun. Dit beteken dat ek weet dat ek, as ek na myself ook kyk, is daar meer liefde om ook vir ander mense te gee. Dit beteken nie
dat dit om net heeltyd te gee sonder dat ek self het nie. Wanneer ek lief is vir myself, met die liefde wat God vir my gegee het, maak ek plek. Ek maak ook plek wat ek ten volle kan wees. Jy sien, liefde het altyd 'n vreugdes element tot dit. Wanneer laas het jy jouself geniet? Dit is altyd 'n goeie toets vir myself of daar selfliefde is, is wanneer ek so 'n bietjie vir myself kan lag. Want partykeer is ek maar so 'n bietjie ridiculous in die dag se tyd. Wanneer het laas het jy jouself geniet en gedink, "Sjoe, Here, dankie dat U my gemaak het op die manier wat U my gemaak het." En die mooi ding is wanneer ek daai liefde wat weer eens van God af na my toe kom, ook aanvaar en ervaar, dan kan ek ander mense ook net soveel geniet. Dis 'n goeie toets vir myself. Hoe lyk my geliefdheid? Is daar spasie vir myself, wat ek myself kan gun om myself te vergewe en ook ander te vergewe? Of voel ek soos, daar's nie genoeg liefde nie? Selfliefde is om te weet dat die bron kom van God af. Dit beteken om te weet, ek is ietsie, ek kan ten volle myself wees en my talente en gawes gee en okay wees daarmee. Hoe lyk dit wanneer ek nie myself lief het nie? Wel, dis eenvoudig. Ek sukkel om ander mense lief te hê. En ander mense voel ook nie geliefd in my omgewing nie. Ek wil jou uitnooi om met God te gaan gesels oor of daardie liefde wat hy vir jou het, ook jy dit vir jouself kan neem en vir jouself kan lief wees. Laat ons mense wees wat ophou om onsself te verwerp, want ons Redder, Jesus, het ons nie verwerp nie. Kom ons bid saam. Here, help ons om wakker te word, te ontwaak tot hierdie ongelooflike waarde wat U in ons geplaas het, hierdie liefde, Here. Help ons om onsself lief te hê met die liefde wat U ons mee liefhet. Vergewe ons vir die tye wat ons onsself verwerp, Here. Ons wil ophou om die liefde wat U vir ons gee te verwerp, Here. Help ons hiermee. Amen.